My gunsteling woord is velling. En dit is die Afrikaanse woord vir 'n rim van 'n motorkar. Lekker is my gunsteling Afrikaanse woord. My Afrikaanse woord wat ek vir Afrikaanse 100 jaar verjaarsdag gekies het, is deurwinterde. En ek voel ek is 'n deurwinterde sekretaresse. Nat is my gunsteling Afrikaanse woord. My gunsteling woord is liefiekind. My gunsteling woord is polysyndeton en dit beteken die herhaling van en. Okay, my gunsteling woord in Afrikaans is gatvol, want daar is nie 'n beter woord om iets te verduidelik en te beskryf nie, as 'n mens net nie meer kan nie. My gunsteling woord is knormoer. Die definisie vir knormoer in Engels is 'n definition. My gunsteling woord is pierewieter. My gunsteling woord is kierieklapper. My gunsteling Afrikaanse woord is tonteldoos. Dis 'n tipe aansteker en ons 'n plek naby Dullstroom in ons land wat ook daai naam het. My gunsteling woord is kongrueer, die vermoë om iets te kan verstaan. My gunsteling woord is aanhouer wen. My woord is poenantjies. Ek hoop jy weet wat dit beteken. As jy nie weet nie, vind uit. Poenantjies en dit beteken oulik. My woord is pantoffels, want hy sê so lekker soos wat dit voel. Dit is fantasties. My gunsteling Afrikaanse woord is rykmansribbietjies. Dis die Afrikaans vir skaapchops. My gunsteling woord, papierwampier. Het julle hom?